Oh yeah, I like that. Quarters! Yo! Ek die Bybel gelees, nee, en dat iets gestel van die Here weet van elke nieuwe sandkorrel, en het allemaal getel al. Wil jy die record breek? Ja! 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 Oké, gaan we het nou? Ja, okay. 3. Ter het nou gelees van sand in die Bybel. Ja, oké, kom eens kyk. Ons moet het fact check. Wacht, hier staat het. Wacht. Daar sand is. Ek kan nie glo daar staan iets oor sand in die Bybel nie. Ons moet vir hulle gaan wys. Ja. So, ek leer allemaal het gelees van sand in die Bybel. Ja, kom ons lees net die vers wat die kinders kan verstaan waar het gaan en waar het gelees het. So, Psalm 139 na. Vers 17 staat daar. Dis David dat sy 100 jaar ons gemaakt het. Dis waar die sandstorie in kom. Hy sê, hoe wonderlik is die gedagtes ter my, o God, hoe magtig hulle allemaal. As ek hulle sou wil opnoem, hulle is meer as daar sand is. En as het dan nie klaar is, het nog steeds met iets te doen nie. So, eintlik sê David nie. Die Heere het ons eindelijk wonderlik gemaakt. Dis eindelijk wonderlik, nou, hy het ons so wonderlik gemaakt, dink aan al die goedes wat mense kan doen en aanvang en alles. Selfs partij van hulle wat dink hulle kan sand tel, maar echt wat, dis nou so belangrijk. Maar, dis nou eindelijk waar het gaan. Ja, ek dink ons nie, wees terugkrijg. Hallo, jylle jylle en al wat sand tel, kom ons vir die rest van die plan maak. Wie het jou opwijs in die shell? Okay, dis fantastisch. Alright, goed, ek wil vir jou nog een speciale versie lees. Nou, de zomervakantie en ik denk dat we nog gaan. Zomervakantie! Okay. So ik denk allemaal gaan zien toe gaan en allemaal gaan strand toe gaan. Okay, hou nu op, ik wil die vers weer. Nou, luister, hier is nog een story. Goed. God het ons gemaakt wat ons nou is. Oké, so God het ons geskep. Nou, maar hoor hier so. In Christus Jesus hy ons geskep om ons leven te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. So hy het ons gemaakt met 'n plan. Hy het ons gemaakt wat het rede daarvoor. En hy het ons gebruik. En nou, waar ons allemaal gaan rondbeweeg in die kerstyd en die sondertyd, na. Ja, soms sondertyd. Daar moet ons Jesus wys. Ja, skryf jy dit. Ons gaan volgen. Ons gaan volgen. Volgen.